Nummer 4, die kerk is Godse weg vir gelowiges om hulle geestelike gawes te benut. En vriende, ek dink baie mense gaan vandag kerk toe om slegs te sien wat hulle uit die kerk uit kan kry. In plek daarvan dat ons kerk toe gaan om te sien wat ek die kerk kan dien. Ek het 'n boodskap vir jou vanoggend binne in die boodskap en dit is die volgende. Die kerk het jou nodig. Ek het nie daai punt opgesit nie, gaan net terug net ou in die video en gaan skryf hom neer. Die kerk het jou nodig. Vriende, julle het gawes gekry, julle talente gekry, julle het vermoëns, julle het ondervindinge, getuienisse, maar sowel as 'n doel binne in die Here Jesus ontvang om binne in die kerk te gebruik om die kerk te dien. En die mense wat hier om julle sit, gaan nie baat vind daarby as jy net terug sit en sê, weet jy wat, dis okay, ek wil net kom ontvang, dis okay. Die kerk het jou nodig. Efesiërs 3 vers 6 sê vir my en vir jou dat die kerk is Jesus se liggaam. Die kerk is Jesus se liggaam en ek en jy is Jesus se voete en hande hier op aarde. En die enigste manier wat mense vandag in die wêreld of ongelowiges die Here Jesus gaan leer ken, is deur sy liggaam. Dis deur my en deur jou. 2 Korintiërs 5 vers 10 sê ons almal van ons, ek en jy gaan voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. Maar ek wil regtig hierdie skeiding maak en tref, vriende, dat werke nie vir my en jou in die hemel gaan kry nie. Dis net genade en deur geloof wat ons daar gaan kom. Maar wat ons wel gaan moet doen, is ons gaan moet rekenskap gee vir dit wat ons hier op aarde gedoen het met daardie talente en gawes, om mense vir die Here Jesus te wen. Daar is 'n muur, ek wil hê jy moet na daardie muur kyk. Nie na my nie, daar is 'n muur, ons kan dit nou dalk nie sien aanlyn nie. Dit sê die oes is groot, maar die arbeiders is min. Gaan jy jou hande en jou voete vandag vir die kerk omgee en sê, hier is ek, gebruik my.